Reg, welkom julle. Hierdie is nou die eerste episode van Matriekvrae Maandag. Dis maar presies wat dit sê. Elke maandag gaan ek bietjie kyk na matriekvraestelle en dan gaan ons bietjie vrae uitwerk. Ek sal regtig bly wees as al die matrieks en ook die graad 11s wat eintlik nou al voorberei vir matriek, sommer elke maandag bietjie saam met my sal sit en werk. Subscribe sommer tot by die subscribe sommer tot die YouTube kanaal, dan kry jy kan jou notifications stel dat jy kan bietjie net kyk by jou notifications, maar dan kan jy 'n e-mail of 'n SMS notification kry elke keer as die video opkom. Maar soos wat dit ook nou sê, dit sal elke maandag wees en ek gaan probeer om dit net so voor 2 uur op te laai, dat as jy van die skool af kom, laat dit so 1 uur se kant opgelaai word elke maandag. So as jy van die skool af kom, dan is die video beskikbaar, dan kan jy saam met my kyk. Reg, ek wil sommer ook vra, as jy die matriek vra maandag se video's kyk, moet nie net sit en kyk na die video nie. Kry 'n papier en 'n pen en dan gaan sit jy en kyk die video met 'n papier en 'n pen, en soos wat ek die vraag doen, as ek die vraag neerskryf, skryf die vraag neer en dan doen jy hom op jou eie. Jy kan altyd die video pause, maar dan doen jy hom op jou eie en of doen hom saam met my. In wiskunde is dit baie belangrik om nie net te verstaan wat ander mense doen nie, maar om ook te doen. Mens verstaan eintlik net wiskunde as jy dit self kan doen. Daar's 'n groot verskil tussen verstaan wat iemand anders doen en jy kan dit self doen. Reg. Die vraestelle, ek gaan nou sommer begin hierso met julle ken almal hierdie vraestelboeke. Hierdie is 2016 se vraestelboek. In Bloemfontein het ons nou nog nie die 2017 is beskikbaar toe ek nou wou begin met hierdie video nie. Maar ek gaan sommer deur, dit is maar ou vraestelle wat in hierdie boeke is vir die matrieks. En hierdie is die Gauteng Departement van Onderwys se voorbereidende eksamen September 2015 vraestel, en ek gaan sommer net vraag 1.1 vandag uitwerk, is maar net om ons net aan die gang te kry vir die jaar. Vraag 1.1 is 'n losop vir X en hulle sê laat die antwoord in eenvoudigste wortelvorm waar nodig. Reg, so nou weet jy ook sommer as daar 'n wortel is, jy hoef nie jou sakrekenaar uit te ruk nie. Jy kan sommer net dit in wortelvorm los. Reg, ek gaan ook hierdie hele vraag 1.1 sommer vandag doen, heeltemal sonder 'n sakrekenaar. Dis vir 3 en 4 en 4 punte die 3 vragies. Heeltemal sonder 'n sakrekenaar, maar ek is baie ten gunste daarvan om 'n sakrekenaar te gebruik vir julle, en vir myself ook as jy eksamen skryf. As jy eksamen skryf, gebruik 'n sakrekenaar, want partykeer skakel dit maar net, dis net soos 'n bietjie van 'n iets om op terug te val. Partykeer dan maak my simpel foutjies en 'n sakrekenaar kyk net, dit dubbelcheck jou so 'n bietjie. So jy kan dit gebruik om te help kyk dat jy nie simpel foutjies en onnodige foutjies maak nie. So gebruik maar 'n sakrekenaar. Behalwe nou natuurlik as die vraag sê moenie een gebruik nie, moet dan maar nie een gebruik nie. Reg. Die eerste vraagie is 2x plus 5 maal met x kwadraat minus 2 is gelyk aan 0. Nou as jy oplos vir x, ons is nou besig om op te los vir x. As jy oplos vir x, is daar van julle weet dit al seker, maar as jy daar is, ek het 'n video gedoen oor metodes van oplos vir x en jy kan gerus weer daardeur ook gaan kyk as jy voel jy's bietjie nog nie lekker met dit nie, dan kan jy daai video ook mooi gaan kyk waar ek nou rustig tot deur verduidelik, maar hopelik weet jy dat as dit 'n polinoom is wat jy oplos en is nie lineêr nie, nou hierdie gee vir my weg, dis nie lineêr nie, dan die eerste ding wat jy doen is jy kry alles een kant toe en 0 aan die ander kant. Reg, nou dit is klaar gedoen hierso. Die tweede ding wat jy doen is jy faktoriseer. Nou omdat hierdie in hakies is, dis klaar gefaktoriseer, so dis ook klaar gedoen. En dan die derde ding wat jy doen is, jy stel al hierdie hakies wat jy nou het gelyk aan 0. So ek gaan nou net daai laaste stapie hier hoef te doen. So ek gaan nou sê 2x plus 5 is gelyk aan 0, of x kwadraat minus 2 is gelyk aan 0, en dan 2x is gelyk aan minus 5, of x is gelyk aan minus 5 op 2.
As jy kan stappe uitlos, los dit uit. Jy is nou al in matriek, dit is nie nodig om elke liewe stappie te skryf nie, maar as jy voel dis nodig om stappies te skryf, laat jy nie foute maak nie, skryf stap. Reg, as jy voel dis nodig om 20 stappe te skryf, laat jy nie foute maak nie, skryf 20 stappe. Reg. En dan hierso, hierdie ouetjie is nou nog kwadraties, so ek wil hom nou nog faktoriseer. Reg, nou sien jy as jy faktoriseer, hierdie lyk soos 'n verskil van vierkante, daai x kwadraat minus 9 wat faktoriseer in x minus 3x plus 3, né? Dit lyk soos dit, maar 2 is nou nie 'n volkome vierkant nie. Maar nou het die vraag mos gesê los in eenvoudigste wortelvorm. So ek kan hierdie half dwing om 'n vierkant te wees deur maar net die vierkantswortel te vat. So 2 is mos die volkome vierkant van wortel 2. So ek gaan nou net dit doen, ek gaan hom half forceer in 'n verskil van vierkante situasie in. Reg, en dan uit dit uit kry ek x is wortel 2 wat ek so kan los of x is minus wortel 2 wat ek ook so kan los. Reg, kom ons kyk 1.1.2 sê x kwadraat minus 4 is groter as gelyk aan 5. Ongelykhede, mense, as jy ongelykhede sien, moenie uitfreek nie, moenie bang raak nie. Jy doen presies wat jy sou doen as daar 'n is gelyk aan teken is. Die enigste 2 verskille wat jy in gedagte moet hou, is as jy maal of deel met 'n negatiewe getal, dan gaan jy hom net omswaai, so dan word 'n groter as 'n kleiner as, of 'n kleiner gelyk aan word 'n groter gelyk aan. As jy maal of deel met 'n minus met 'n negatiewe getal, dan swaai jy net daai ouetjie om. Dis die eerste ding. En die tweede ding is, as dit nie lineêr is nie, wat nou hier nie die geval is, dan is daar net een stappietjie wat aan die einde bykom. Ek gaan vir julle wys as ons daar kom. Reg, so die eerste ding wat ek gaan doen kwadraties is ek kry alles aan een kant, so ek gaan net daai 5 oorbring. Nou minus 4 minus 5 is mos nou minus 9. En dan gaan ek hierdie faktoriseer, verskil van vierkante. Goed, nou is ek by die laaste stap. Nou, normaalweg wat ek sal doen is, ek sê x is gelyk aan 3 of x is gelyk aan minus 3. Maar hierdie gaan nou net vir my kritieke punte of kritieke waardes wees. Wat nou bykom is hierdie. Hierdie is mos 'n parabool. Daar's verskillende metodes om hierdie laaste stappie te doen. En as jy 'n ander metode het, is dit wat ek nou hier doen 100% alright. Solank jy weet hoe jou metode werk en jy kom by die regte antwoord uit, is ek gelukkig daarmee. Ek doen die metode wat ek nou maar by die ekstra klasse gesien het, meeste van die matrieks waarmee ek werk gebruik die. Hierdie is mos nou 'n parabool, en as hierdie x kwadraat waarde mos nou positief is, as die parabool mos nou so om. As hy negatief x kwadraat is of negatief 3x kwadraat is, as die parabool mos nou andersom. So die parabool is so om, en hierdie kritieke waardes is mos nou my x-afsnit, en nou natuurlik is hierdie ene die minus 3 en daai ene is die 3, jy kan dit mos nou sien. En dan soek ek waar hierdie parabool, of hierdie is mos dieselfde as daai, groter gelyk is aan 0. Nou hy is groter gelyk aan 0, waar hy bo die x-as is. Dis hierdie stuk van die grafiek is bo die x-as. En dit gebeur waar x kleiner is as minus 3, of gelyk aan, omdat ek nou hier ook met 'n gelyk aan werk. So, dis waar x kleiner gelyk is aan minus 3, of enigiets groter as 3. So, of x is groter gelyk aan 3. Right. Dit is daarom nie te moeilik nie. So, net met as daar 'n ongelykheid is, moet jy nou net hierdie stappietjie bysit. As jy 'n ander metode het, cool. Okay, laaste enetjie, 1.1.3. Ek wil net gou vir jou ietsie wys hierso. 1.1.3 sê 12 tot die mag 2x is gelyk aan, nou is hy hier geskryf 8.36x tot die mag x, né? Nou hierdie lyk nou amper soos 8.36, né? Ek haat dit eintlik dat hulle nie die punt daar sit, dat jy kan sien jy moet maal nie, maar onthou dit sommer, hierdie is vir jou goeie kennis om te hê, onthou dit sommer. Ons gebruik in Suid-Afrika vir desimale 'n komma. So as daar staan 8.36, dan is dit 'n desimaal.
as daar staan 8.36, dan is dit 'n maal daai, dan kan jy aanneem dis 'n maal. Ek verkies dat hulle dit eintlik maar bo sit, want dan kan jy mooi sien, dit is 'n maal, maar hy is nou daaronder. En mens kan nou maklik deur mekaar raak en nou vreeslik sukkel met hierdie som. Weet nie of jy kan sien hier, hulle het dit so geskryf, dis 'n 8.36, maar dit is 8 maal 36,x. Tot die mag x bedoel ek. Okay, so, die eerste ding wat ek doen as ek met eksponente werk, is ek skryf alles in hulle priemfaktor vorm. Reg, nou priemfaktor vorm, ek bedoel dit. Hierdie is 12 se priemfaktor vorm is 2 kwadraat maal 3. Hoe ek dit kryf, as jy nou nie weet nie, ek het ook 'n video gedoen oor eksponente en hoe werk jy met die eksponensiële reëls en priemfaktor vorm. Kyk gerus op my kanaal, op hierdie YouTube kanaal, somme bietjie rond, daar is video's oor eksponente, daar is video's oor priemfaktor vorm, daar so speel lysie playlist. Daar so 'n playlist wat basiese konsepte goedjies bevat, daar so is oor priemfaktor vorme video. Maar as jy nou nie weet wat dit is nie, as jy een van daai Casio sakrekenaars het wat meeste van julle maar het, dan kan jy druk 12 is gelyk aan. Dis baie belangrik dat jy daai is gelyk aan druk, anders werk dit nie. En dan druk jy shift en dan sal jy sien ons een knoppietjie wat bo in geel dink ek staan daar so fact. Dan druk jy 12 is gelyk aan en dan shift fact. Dan gaan hy vir jou sê 2 tot die mag 3 maal 3. Nou wat dis die enigste sakrekenaar wat ek weet wat dit kan doen. Wat daai sakrekenaar doen is hierdie. Onthou jy dit, as jy nou nie so 'n sakrekenaar het nie, dan kan jy dit met die hand doen. Onthou jy hierdie van laerskool, dis daai goed. Dis priemfaktor vorm. Daai ouetjie. Okay, so 12 is 2 maal 2 maal 3 is 2 kwadraat maal 3. Reg. So die eerste ding wat ek gaan doen is, ek gaan skryf 12 as dit, tot die mag 2x, 12 tot die mag 2x is gelyk aan 8, dus se priemfaktor vorm is 2 tot die mag 3, 36 se priemfaktor is 2 kwadraat maal 3 kwadraat, tot die mag x, 36 tot die mag x. Ek skryf al die getalle wat in die basisse is net in priemfaktor vorm. Dan gebruik ek nou my eksponensiële reëls, wat daai gaan ons nou 2 maal 2x aan sy 4x. As jy nie seker is hoe werk hierdie goed nie, gaan kyk asseblief daai video's van die eksponensiële reëls. Dit is maar belangrik dat jy weet hoe om met eksponente te werk en baie goed ook. Okay, dan is hierdie 2 tot die mag 3 en 2 tot die mag 2x en 3 tot die mag 2x. Okay, nou, die eerste ding wat ek nou gaan doen, daar is aan albei kante 3 tot die mag 2x, so ek kan sommer regdeur met 3 tot die mag 2x deel, dan gaan daai uitkanseleer, dan het ek nou net 2 basisgetalle, dan is dit nou sommer bietjie makliker. Goed, die tweede ding wat ek gaan doen is, ek wil al die x'e goeters aan een kant hê, so hier's 'n x in die eksponent en daarso is 'n x in die eksponent. So ek gaan hierdie ouetjie deel daai kant. Nou 2 tot die mag 4x gedeel deur 2 tot die mag 2x. As jy nou jou eksponentwette ken, kan ek mos nou sommer so skryf direk. So daai gedeel deur daai, hier's dit. En dan hierdie 2 tot die mag 3 gaan ek net hierso los. Dan is 2 tot die mag 2x, 4x minus 2x, is mos nou 2x, is 2 tot die mag 3 en 2x, daarom, as 2 tot die mag 2x gelyk is aan 2 tot die mag 3, laat ek net hierdie bietjie uitmekaar uitskryf, dat mense kan sien wat hier aangaan. Okay, 2 tot die mag 2x is gelyk aan 2 tot die mag 3, dan is 2x mos nou gelyk aan 3. So as 2x gelyk is aan 3, dan baie eenvoudig, kyk of ek net so bietjie kan opskryf hierso, dat julle nou net daar kan sien. Okay, dan is x mos nou gelyk aan 3 op 2 en dan se klaar. Reg, so daar is vraag 1.1.3, daar is die hele storieetjie. Okay, en dit is dit. Ek sien vir julle weer volgende maandag met nog 'n matriekvraag. Ek sien uit daarna om hierdie jaar bietjie saam met julle matriekvrae uit te werk en geniet julle week mense. Okay.